Goeiemôre. Dis Maandag, die eerste dag van die werksweek. Ek vertrou dat jy 'n geseënde naweek gehad het en dat jy gereed is vir die belangrike week. Ons is in die groot heilige week, die belangrikste week in die kerkjaar. In sommige sirkels staan dit ook bekend as die Groot Week. Hierdie week gaan ons stil staan by die week. Die oggendoordenkings gaan hierdie week ietwat anders oorkom. Die Heilige Week het reeds gister, Sondag 13 April, met Palmsondag begin en dit duur tot 19 April, Stil Saterdag. Aan die begin van die 4de eeu ontwikkel die seisoen redelik skielik in die weste met die 2 dag lange vas op Goeie Vrydag en Paassaterdag wat uitgebrei word tot die hele Heilige Week. Gedurende die 4de eeu ontwikkel die gebruik om Paasfees oor 'n langer tydperk te vier en val die klem gedurende lydenstyd mettertyd al hoe meer op die voorbereiding vir die viering van die Paasfees. In 1955 is die gebruike rondom die Heilige Week deur Paus Pius VII hervorm. Hierdie vieringe verskyn ook in verskeie protestantse diensboeke. Die viering van die Heilige Week help ons as ware in Jesus se voetspore te stap en nog geloofskatte te ontdek. Verder, as ons die tekste van die 4 evangelies nader bekyk, sien ons dat die dae in hierdie, die Heilige Week, wesenlik daarvan deel is. Ek gaan dus elke dag vir jou skrifgedeeltes gee om te lees. Vandag, Maandag, fokus ons op die reiniging van die tempel. En die skrifgedeeltes vir Maandag is die volgende: Psalm 36 verse 5 tot 11, Jesaja 42 verse 1 tot 9, Johannes 12 verse 1 tot 11 en Hebreërs 9 verse 11 tot 15. Die skrifgedeeltes sal later vanoggend per WhatsApp weer versprei word. Kom, ons bid saam. Dankie dat U in Christus aan ons nog meer skenk as waarvan ons bewus is of kan droom. Dankie dat niks ons van U liefde kan skei nie. Ons wil dit graag glo en vanuit U genade teenoor ander leef. Amen.